Ek groet u hartlik. Psalm 50:15 roep my aan. Dis 'n tyd wat mens die stemme hoor van mense wat roep. Mense wat roep in hul nood, mense wat roep om hulp. Mense wat soms net uitroep in weemoed en hoor jy die roepe van die hart van mense opklink, of laat ek sê weer klink, na iemand toe om hulle te help in so 'n tyd. En dis waar God in Psalm 50 antwoord en sê, roep my, roep na my. Laat jou stem weer klink in die geroep om hulp, sodat ek jou kan help. Roep my aan en ek sal jou help, sê die Here. Roep my sodat ek daar kan wees om jou las ligter te maak en jou uit te help. En uiteindelik dit wat jy nie kan hê, jou daarmee te help en dit te dra en uitkoms te bied. Roep hom aan in die dag. Laat jou stem weer klink in die roepe van jou hart, en so baie smagtinge van ons lewe. As ons nie weet hoe ons hier gaan uitkom, of hoe gaan dinge uitwerk nie, dan roep ons na iemand vir hulp. Roep na God vir hulp. Want die Bybel sê, as jy roep, sal hy jou antwoord. En hy sê jou help. Die Here seën jou.